Hallo maatjies. Welkom by die lesie vir die beginners. Hierdie lesie is gebaseer op die Gracelink curriculum en as u graag meer lessies wil sien of meer inligting wil hê, kan u by hulle webwerf inskakel. Saggeus is 'n kort man. Hy is nie lank nie. "Ek wil hê dat Jesus na my huis toe moet kom," sê Saggeus. "Maar soms is ek nie goed nie. Miskien het Jesus my nie lief nie." Gaan Jesus saam met Saggeus huis toe? "Jesus kom vandag," sê Saggeus. "Ek sal hom gaan sien." Saggeus trek dus sy hoed aan. "Totsiens," sê Saggeus. "Ek gaan Jesus sien." "Jesus kom," skree die mense. "Ons sien Jesus." Maar Saggeus kan Jesus nie sien nie. Saggeus is te kort. Saggeus staan op sy tone. Saggeus kan nog steeds nie vir Jesus sien nie. "Klim, Saggeus, klim. Klim in die boom op. Kyk hoe hoog klim hy. Kyk, Saggeus, wat sien jy?" Saggeus sien Jesus verbygaan. Loop, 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 daar gaan hy. Jesus loop verby. Jesus stop. Jesus kyk op in die boom. "Hallo, Saggeus." Jesus glimlag vir Saggeus. Saggeus glimlag terug. "Saggeus," roep Jesus, "kom af, kom af. Ek gaan vandag na jou huis toe." "Jee! Jesus kom na my huis toe," sê Saggeus. Jesus gaan na Saggeus se huis. Jesus is die hele tyd lief vir Saggeus. Jesus is ook vir jou en vir my.